Vanoggend herdenk ons Pinkster. So dis Pinkster Sondag vandag. Nou as ek julle net vinnig kan terugvat, toe Jesus gekruisig was, was dit Goeie Vrydag gewees, dit was Paasnaweek gewees, en in die Joodse tradisie het hulle ook in daai selfde tyd het hulle Pasga geneem. Nou net vinnig vir julle 'n kort stukkie gee daar rondom, want dit moet vir jou binne in alles inpas, is toe Moses die volk uit Egipte uitgeleid het, Egipte sonde voorgestel, en het verlorendheid voorgestel, het slawerny voorgestel, en God die Vader in sy soevereiniteit en in sy alwetendheid, laat Jesus op daai naweek gekruisig word. Julle sal onthou dat Moses hulle moes die lam geslag het, hulle moes dit geëet het, en dan moes hulle uit Egipte uitgetrek het. En nou is die vervulling van daai hele gebeure kom in Christus, daarin dat God die deur oopmaak vir die hele wêreld. Hy maak dit oop vir verlore mense, vir sondaars soos ek en soos jy, en Jesus word die lam wat geslag word aan die kruis, en sy bloed vloei sodat ek en jy oorwinning kan kry oor sonde. Amen. En hierdie hele gebeure speel af rondom Paasnaweek. Nou 40 dae later, nadat Jesus opgestaan het uit die dood, het hy opgevaar hemel toe, en 50 dae daarna, na Jesus se opstanding uit die dood, vier ons Pinkster. Nou Pinkster is ook een van die feeste in die Ou Testament, die fees van die oeste, wat gegaan het dat as hulle die oeste inbring, dan hulle ook hulle beste en hulle eerste deel vir God die Vader gebring. En nou is die Heilige Gees uitgestort om te sê, nou is dit oestyd. Nou is dit oestyd, en die oes is nie iets wat ons in die land gaan doen nie, maar iets wat ons in die wêreld gaan doen. Nou ek wil hê jy moet jouself saam met my verbeel. Sien julle daai muur daar? Net vir 'n oomblik, dink julle self in. Ons het foto van Maamsberry se kant af, Durbanville se kant toe, wat Tafelberg afneem, en jy sien 'n koringland wat gereed is om geoes te word. En daar staan die woorde van Jesus, die oes is groot, maar die arbeiders is min. En elke Sondag stuur ek julle uit om te sê, julle is die arbeiders in hierdie oes. Want dis waar Pinkster gaan. Pinkster gaan daaroor dat die oes is nou reg, die Heilige Gees is uitgestort op my en op jou, wat kinders van die Here is, en ons moet hierdie oes nou inbring. So daar moet 'n dringendheid in ons harte wees. Amen. Amen. So, okay, dis die agtergrond van Pinkster. Pinkster gaan oor die Heilige Gees wat uitgestort is, dat elke gelowige kan en behoort 'n geesvervulde lewe te leef. Sê nie vir jou langs aan, jy behoort 'n geesvervulde lewe te leef, jy behoort dit te doen. Daar's geen rede hoekom jy en ek nie 'n geesvervulde lewe elke dag van ons lewe behoort te kan leef nie. Maar om dit reg te kry, moet ek en jy twee vrae vir onsself antwoord. En die eerste vraag wat ek moet antwoord, en wat ek goed moet verstaan, is wie is die Heilige Gees. Nie wat is die Heilige Gees nie, maar wie is die Heilige Gees? Sien, die Heilige Gees is een van die drie persone in die God drie eenheid. Hy is God, hy is nie 'n vors nie, hy is nie 'n krag nie, en hy is nie 'n iets nie, hy is een van die drie persone, hy is self God. Sê net saam met my, hy is self God. Kom ons sê dit net weer saam. Hy is self God. Okay, ons sê dit saam, hy is self God. Okay, 1, 2, 3, hy is self God. Okay, julle het dit. So, ons moet dit vir mekaar sê. Die tweede belangrike vraag, en hier is dalk die groot en die belangrikste sleutel van 'n geesvervulde lewe, en ek dink dis hoekom baie gelowiges nie geesvervulde lewe leef nie, en dit mag wees dat jy hier sit vanoggend en jy lewe nie geesvervulde lewe nie, omdat jy hierdie vraag nie reg antwoord nie. En die vraag is, wat wil die Heilige Gees in my lewe doen? As ek daai vraag kan antwoord, dan is ek op die stoep van om 'n geesvervulde lewe te leef. Want dit is hoe ek 'n geesvervulde lewe leef. Ek leef 'n geesvervulde, hoor, hier is die eenvoudigste ding, is julle reg? As jy die kort weergawe van hierdie preek wil hoor, dan kan jy huis toe gaan, maar jy gaan ekstra kollekte by die deur moet ingee vir die early leaving fee, okay? Hier is die opsomming van dit. Wil jy vanoggend 'n geesvervulde lewe lei? Dis nie baie convincing nie. Wil jy 'n geesvervulde lewe lei? Ja, nou vind uit wat die Heilige Gees in jou lewe wil doen, en doen dit, en jy sal vir die res van jou lewe elke dag 'n geesvervulde lewe lei. Dis so maklik soos dit. En vanoggend gaan ek vir jou wys, wat wil die Heilige Gees in my en jou lewe doen? Dis nie iets wat weggesteek is vir ons nie, dis iets wat openbloot is vir ons, iets wat ek en jy kan doen, iets wat ek en jy kan nastreef, iets wat ek en jy in ons lewe behoort te inkorporeer. Okay. So, maar kom ons gaan eers terug na Efesiërs 5 vers 18.
Efesiërs 5 vers 18 sê, Paulus skryf aan die gemeente in Efese en hy sê, en hy praat oor die algemene Christelike lewe, en hy sê hierdie woorde, moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gebaar. Ek dink die ou vertaling sê dit net meer blatant, moet nie dronk word van wijn nie, okay? Dit is een goeie Kaapse vers daar, moet nie dronk word van wijn. Maar moet julle nie aan drank te buite gaan nie, want daarmee gaan losbandigheid gebaar, nie, laat die gees julle verval. Laat die Heilige Gees julle vervul. Nou, ek wil 'n grappie vertel wat dalk 'n bietjie bar klink, nee, maar dit is van toepassing op vanoggend se boodskap. So, julle het al gehoor van die ou wat gesê het, hy kom by die kroeg en hy sê, hoorie, ek drink net twee drankies. Maar as ek twee drankies in het, dan is ek 'n ander ou en daai ou kan baie drink. Ok, het julle dit al gehoor? Okay. Nou, daar steek waarheid daarin. En die rede hoekom die grappie snaaks is omdat dit waar is. Want sien, die ding is, wat alkohol in my lewe doen, terwyl ons op hierdie vers is, wat alkohol doen, as ek net genoeg in het, dan verander dit 'n bietjie van my karakter. Nee? Het julle al 'n dronk ou gesien? Het julle ordentlike ou gesien? 'N ou met goeie karakter, met integriteit, as hy twee te veel wijntjies in het, wat gebeur met hom? Sy karakter val uit mekaar uit, nee. Ja, nie altyd nie, maar baie keer, want dis wat Paulus hier sê, ek en jy moenie dronk word van wyn nie, want dis presies wat gebeur. Maar dis interessant, want hy kontrasteer dit, of hy haak dit aan met die werking van die Heilige Gees, maar sy rede daarvoor, want net soos wat alkohol my persoonlikheid indring, my karakter indring en my verander, net so kom die Heilige Gees aan die positiewe kant van hierdie sy, en hy kom dring in my lewe in, en hy kom verander my, en hy kom sit my op 'n spoor, wat my lewe anders lyk. En dis hoekom ek en jy moet weet, dat, hou hierdie ding in gedagte, dat om onder die invloed van die Heilige Gees te lewe, om vervulling te lewe met die Heilige Gees, om vervul te wees met die Heilige Gees, beteken, ek gaan nie meer lewe vir myself nie. Het julle daai, lei daai klokkie vir julle. Ek gaan nie meer lewe vir myself nie. Wat vir my belangrik is, gaan nou skielik op die agtergrond, en wat vir God belangrik is, kom nou op die voorgrond. So, okay, dis vir oggend se tema, ek wil vir jou uitdaag, om te streef hierna, om te lewe, want Paulus sê tog, hy sê, laat die gees julle vervul. Nou, as jy die Grieks gaan kyk, daai woord laat dit gebeur, is 'n imperatief, so dis 'n opdrag wat aan my en aan jou gegee word, so met ander woorde, dis iets wat ek en jy aandeel in het, dis iets wat ek en jy net passief by staan nie, dis Paulus wat 'n opdrag gee, net soos wat dit jou skuld is as jy vol alkohol is, net so is dit jou verantwoordelikheid om vervul te word met die Heilige Gees, jy moet dit streef, jy moet dit nagaan, jy moet dit, met ander woorde, die Gees wil jou vervul, die Gees wil beheer oor jou lewe, die Heilige Gees wil jou lewe beheer, maar ek moet dit toelaat. Maak dit sin? Is allemaal by? Ok, so, hoe leef ek 'n geesvervulde lewe? En dis waar ek vanoggend met julle wil praat, en ek wil vanoggend vir julle 5 belangrike goed uitwys, wat die Heilige Gees in ons lewe wil doen, en wat die Heilige Gees sal doen, wanneer ons hom toelaat. En ons gaan 5 belangrike vrae vra, maar voordat ons dit doen, gaan ons eers opstaan. Kom ons staan op, en ons praat lekker hard saam. Staan saam met my op, hou jou Bybel lekker hoog in die lig, en sê lekker hard saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat het sê ek is. Ek het wat het sê ek het. Ek kan doen wat het sê ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Handelinge 2. Dis die uitstorting van die Heilige Gees, Handelinge 2. Ons gaan net 'n paar verse lees vanaf vers 1 tot 8. Ek wil jou mooi vra, lees Handelinge 1, 2 en 3 in een sitting deur. Gaan kyk wat het jy gesien het daar gebeur. En ongelukkig kan ons nie op alles vanoggend stil staan nie. Ek het baie goed wat ek vanoggend met julle wil deel, en ek het so min tyd. So, ek gaan jou vra om huiswerk te doen en saam met my te kyk na daai goed. En terwyl jy blaai na Handelinge 2 toe, wil ek sommer net vir almal by die huis groet. Goeiemôre en baie welkom. Is lekker om in jou huis te wees. Help ons asseblief om die woord uit te kry. Druk op die like knoppie, deel dit op Facebook, druk op die subscribe knoppie. Weer eens, is lekker om in jou huis te wees. Kom sê net vir hulle ook baie welkom vir ons vandag. Nou ja, Handelinge 2 vanaf vers 1. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het.
Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees het aan hulle gegee om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het hulle groot skare saamgedrom en omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat is toch allemaal geleers. Hoe hoor elkeen van ons dan in ons eie moedertaal? Ok, dit is ons tekstgedeelte vandaan. Wat een wonderwerk, wat een prachtige gedeelte. Verbeel jouself ons was daar. Ons is daar by mekaar, Jesus het opgevaar hemel toe, en ons wacht nou, die belofte van die Heilige Gees gaan kom, ons weet het gaan kom, ons nie idee hoe gaan het lyk nie, en Jesus in Jerusalem in 'n boe vertrek, en ons bid, en die volgende oomblik skud die plek, en die Heilige Gees word uitgestort, dis die tonge van vuur, wil al die goeders wat aangaan, en die volgende oomblik begin die mense in tale praat, en dit is soos regtig verstaanbare tale, maar die wonderwerk is ek ken vir tannie Susan, sy kan nie Frans praat nie, ek vat my net 'n voorbeeld, en nou praat sy Frans, tannie Susan, wat gaan aan, en so kan ek nou 'n klomp van julle, ek wil sommer die jongen ook, is en hy, jy praat sommer, ek weet nie, Swahili, ek gedaan in die lig uitgeruk, en so praat die mense in verskillende tale, en die mense daar is soos verwonder, wat gaan nie aan, hulle sê, ons hoor elkeen in ons eie taal die wonderlike dinge van God verkondig, kan julle hoor, dis a groot wonderwerk, en daai dag vind daar herlewing plaas, ek bedoel, Petrus preek, 'n lang boodskap, en daai dag kom maar 3000 mense tot bekering, en elke dag lees ons, het die Here nog mense, by die getal gelowiges gevoeg. Nou ok, dit was Pinksterdag, ons leef nou in daai tyd, wat Petrus sê, soos die profeet Joel gesê het, in die laaste dae waarin ons nou lewe, wat van toe af gegeld het, is die Heilige Gees tydperk, gaan ek my gees uitstort op almal, seuns, dogters, almal wat gelowig is, almal wat Jesus Christus aangryp, en dis waar ons nou vandag is, en dis ons tema vandag, om so te leef, dat die gees ons kan vervul. Nou, hoe leef ek een geesvervulde lewe? En dis die vraag wat ek wil antwoord, en die kort antwoord wat ek reeds vir julle gegee het is, as ek een geesvervulde lewe wil leef, dan moet ek net doen wat die Heilige Gees wil hê ek moet doen. Dis al. Dis niks snaaks nie. Dis nie iets wat jy moet gaan soek onder 'n klip of iewers 'n spesiale gebed gaan bid en iewers vir 20 dae gaan vas om dit te kry nie. Dis nie nodig nie. Dis nie nodig nie. Al wat ek en jy moet doen is net luister wat die woord van die Here sê en dit doen. Nou kyk, ons gaan daarna kyk. Die vraag kan dalk wees vir oggend, waarom beleef ek nie die Heilige Gees nie? Ek dink jy sit baie mense vanoggend hierso, jy is werklik 'n kind van die Here, jy probeer regtig die Here gehoorsaam, jy probeer regtig die pad saam met die Here stap, maar jy beleef nie werklik die vervulling met die Heilige Gees nie, en ek wil vir jou 'n paar redes gee daarvoor. Die eerste groot rede is, want baie keer dink as, ons is geleer as 'n emosie, om vervul te wees met die Heilige Gees is 'n emosie, en weet julle, baie van ons is meer emosioneel as ander. Wie van julle weet, ag, die fliek moet net in die rigting gaan dat iets snaaks gebeur, dan begin jy huil. Weet, Finding Nemo se tema kom op en begin jy al klaar huil. Wie van julle is so? Ek wil net sien. Daar is van julle, weet, so julle beleef julle geestelike, julle beleef die Here ook baie meer emosioneel. Nou, meeste van ons is nie so nie. Ons huil nie oor alles nie, en wil ons niks fout as jy huil oor alles nie. Wil ons is dit nie so nie, en nou beleef jy, maar daai ou beleef die Heilige Gees intens, want hy so emosioneel, en hy so, maar dit is nie hoe dit is nie. En dis a verkeerde verstaan van die Heilige Gees, dat ek moet hoogs emosioneel wees. Om die waar te sê, wanneer ons die hele Nuwe Testament lees, dan kom ons achter, dis, daar's maar minder emosie en meer aksie, nê? En ek sal nou ietsie daaroor sê. Ok, die tweede ding is wat ons moet verstaan, is die Heilige Gees werk op die agtergrond in ons lewe. Die Heilige Gees werk op die agtergrond, die Heilige Gees is nie die hele tyd, hoorie, dis ek wat nou werk, nie? Hy werk, maar baie keer weet ek nie, dis hy wat werk nie, hy lei my op hierdie pad. Ok, en die derde ding wat belangrik is, wat ek en jy moet weet van die werking van die Heilige Gees is, die Heilige Gees gaan my en jou altyd fokus op Jesus. Dit gaan ons altyd fokus op Jesus, en julle gaan dit nou sien in die boodskap ook. Ons aandag gaan altyd gefokus word op die kruis van die Here Jesus, want dis die redding van siele kom deur die Here Jesus. En ek en jy moet daai boodskap uitdra, en solank ek en jy daarop fokus, kan die Heilige Gees in ons lewe werk. Nou ok, so dis nie iets wat ek voel nie, en ek wil hê julle moet dit mooi verstaan. Natuurlik,
'n verhouding behels ook emosie. Broer, as ek by my vrou sit en ek is, en ek begin dink oor hoe goed sy vir my is, en as ek lief vir haar, dan voel ek all fuzzy inside, nee? En as jy regtig lief is vir die Here, natuurlik daar's emosie ook betrokke. Maar moenie die emosie verwar met geesvervuldheid nie, want dit is nie geesvervuldheid nie, is nie emosie wat ek najaag nie. OK, as ek die geesvervulling beleef, gaan ek verandering in my lewe beleef, en dis hoe ek het sien, ek sien dit in die resultate. Daar kan wel 'n paar foute wees, in my lewe, hoekom ek nie die geesvervulling beleef nie. En die eerste groot fout is, partykeer weerstaan ek die Heilige Gees in my lewe. En dit kan wees, dat jy vanoggend hier sit, en jy weerstaan die werking van die Heilige Gees in jou lewe. Hoor wat sê Paulus in 1 Tessalonisense 5 vers 19, moenie die werking van die Heilige Gees teestaan nie. Sê gou saam met my, moenie. Sê weer, moenie. Moenie, ek en jy moenie daai werking teestaan nie, want die Heilige Gees gaan sekere dinge in my lewe doen, en dis waar hierdie hele boodskap vanoggend gaan. En as ek teen die Heilige Gees werk, natuurlik gaan ek 'n blok beleef in my geestelike groei. Natuurlik gaan ek voel ek gaan nie vorentoe in my geestelike lewe nie. En daarom moet ek kyk in my lewe, is ek besig om die Heilige Gees te weerstaan? Die Heilige Gees is besig om my te oortuig van iets, en ek sê net no way. Weet julle, party van ons het nooit die tienerstreek ontgroei nie. Wie van julle was 'n rebel gewees op jou as tiener? Kom, wees eerlik. Dankie Oorig. Ons hier is 'n paar rebelle. Ek was ook so half van 'n rebel. En party van ons het nog nie daai strook afgelê nie. Ons is rebels teen die Heilige Gees. En wees versigtig daarvoor. Die tweede groot fout wat ons maak, en dis ernstiger, is ons bedroef die Heilige Gees. Ons bedroef die Heilige Gees. In Efesiërs 4 vers 30 lees ons: "Moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as eiendom van God beseël met die oog op verlossingsdag." Nou hier is 'n groot waarskuwing. Hy sê: "Moenie die Heilige Gees bedroef nie, want hy is die waarborg van julle redding." En snaaks om daai twee verband hou. En dit kan wees dat ek in my lewe die Heilige Gees bedroef deurdat ek nie net om weerstaan nie, maar aktief goed in my lewe doen wat ek weet hy nie van my verwag nie, wat ek weet doen skade aan die koninkryk. En daai twee goed moet ek in my eie lewe kyk, en ek moet versigtig wees daarvoor. So, die groot geheim van geesvervulling. Is jy reg daarvoor? As jy tyd het, kan jy hierdie gou neerskryf, as jy vinnig kan skryf. Is jy reg hiervoor? So, hier is die groot geheim van geesvervulling. Ek sal geesvervulling beleef wanneer ek ja sê vir die werking van die Gees in my lewe. Wil jy moet hierdie ding mooi verstaan, want hierdie is, dis hoe eenvoudig dit is. Dis werklik hoe eenvoudig 'n geesvervulde lewe is. Ek sal vervulling van die Gees in my lewe beleef wanneer ek elke keer ja sê wanneer die Heilige Gees in my lewe werk. En weet jy wat? Die Heilige Gees het nie 'n probleem om vir my die pad te wys nie. Dis nie, as ek regtig die Here wil tevrede stel in my lewe, gaan hy dit wys. Hy gaan dit nie vir my wegsteek nie. Ek dink baie keer dat ons hierdie idee van die Heilige Gees is so saggies, en jy gaan hom nooit beleef nie, en jy moet amper in jou kamer sweef as jy die Heilige Gees wil. En dit is nie so nie. Die Heilige Gees is daar gegee om ons elke dag te lei in die weë van die Here. Sê bietjie amen. Amen. So, as ek net gewillig is om te sê, Here, ek wil U wil doen en U my wil nie, gaan die Heilige Gees outomaties begin oorneem in my lewe. So, okay, hier's 5 dinge wat die Heilige Gees in my en jou lewe wil doen, wat ek jou wil uitdaag en my wil uitdaag, is iets wat ons saam in hierdie ding is. Hier's die 5 basiese goed wat die Heilige Gees in my en in jou lewe wil doen. En as jy hierdie goed gaan neerskryf, en jy gaan, en ek wil jou huis toe stuur om hierdie verse te gaan lees, en vir die Here te sê, Here, waar is U besig in my lewe? In watter area is U besig in my lewe? En waar lei U my? Want ek wil gehoorsaam wees aan U. Wie van julle sê vanoggend, ek wil gehoorsaam wees aan die Here? Ek wil gehoorsaam wees aan die Here. Wel, dan is julle op die regte plek. En daarvoor, om gehoorsaam te wees aan die Here, het ek en jy 'n geesvervulde lewe nodig. Hier gaat ons, is julle reg. So, nommer 1. Die eerste vraag wat ek moet antwoord, en ons moet die begin, is: roep die Heilige Gees vandag my tot wedergeboorte. Roep die Heilige Gees, dis die beginpunt. Nou, ek weet ons kom gereeld by hierdie punt terug, maar solank daar mense hier sit wat ek 'n vermoede het nog nie oorgegee aan die Here nie, nog nie wedergeboorte gesmaak nie, moet ons hier begin. En dit is wat Johannes ook skryf in Johannes 3 vers 5, sê Jesus, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. So, wedergeboorte is die eerste ding wat die Heilige Gees in my en jou lewe. As ek en jy nog nie daar begin het nie, as ons nog nie op daai beginplek begin het nie, dan is daar niks verder van die Heilige Gees wat in ons lewe kan werk nie. Hierdie is die beginpunt. Ek moet ja sê vir die werking van die Heilige Gees om my te wederbaar en om my 'n kind van God te maak, want anders gaan die ander goed nie gebeur nie. Hierdie volgende 4 goed is belangrik, maar dit kan nie gebeur tot hierdie eerste ene nie in my lewe gebeur het nie. So begin hier. As jy nog nie oorgegee het nie, as jy nog nie Jesus Christus aangeneem het nie, dan moet jy hier begin. Eerstens, jy moet
erken in jouself, ek is verlore in my sonde, en ek kan myself nie red nie. Ek is verlore en ek is besig om te verdrink, en ek kan niks vir myself doen nie. Iemand moet my red, en daai iemand is die Here Jesus. En dan moet ek in myself ook bely, ek het 'n verlosser nodig, want jy kan daar besig wees om te verdrink, en iemand kan die reddingsboei uitgooi, en sê, hoorie, ek sal myself help, en jy sê, jouself verdrink, al wat jy gaan doen, jy gaan jouself nie kan help nie, en ek moet erken, dat die enigste redder wat ek kan hê, is die verlosser die Here Jesus. En dan wat ek moet doen is, ek moet Jesus se kruisdood aanvaar as genoeg vir my. Ek moet verstaan dat dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, was vir my, en dis genoeg. En sy, ek moet dit aangryp, ek moet dit omhels. Dis wat dit beteken om Jesus aan te neem. Dit beteken om daai geskenk van genade, wat God vir my gegee, deur die Here Jesus aan die kruis, te aanvaar en te sê, Here, ek aanvaar dit. En dan natuurlik, bekeer ek my weg en ek aanvaar Jesus en ek begin vir hom leef. Dis hoe wedergeboorte basies werk. Dis 'n wonderwerk wat God in ons harte doen deur die Heilige Gees wanneer ek hom aangryp. Nou weer eens julle, wanneer ek besig is om te verdrink, die feit dat ek die reddingsboei aangryp om gered te word, beteken nie ek red myself nie. Is nog steeds die een wat die reddingsboei uitgegooi het. Net so, ek kan myself nie red nie, maar ek moet daai reddingsboei aangryp. Ek moet Jesus aangryp as my verlosser. En dis die eerste werk wat die Heilige Gees vanoggend in jou lewe wil doen. En ek wil vir jou baie mooi vra, moenie dit uitstel nie. As jy vanoggend hier sit en jy weet, jy het nog nie Jesus Christus leer ken as jou verlosser, en jy weet, jy is besig om te verdrink in jou ou lewe en jou sonde, dan moet jy hier begin. En ek wil jou mooi vra om dit sterk te oorweeg. Alright, nommer 2. Wat wil die Heilige Gees in my lewe doen? Die tweede belangrike ding wat die Heilige Gees in my lewe wil doen, en dit is, die Heilige Gees roep my vandag tot sondebelydenis. Dit gaan saam met bekering ook, as ek tot bekering wil kom, dan moet ek erken ek is 'n sondaar. Maar ek dink baie keer bou ons bagasie langs die pad op as kinders van die Here, en ons weet, gaan baie keer terug na ons ou lewe toe. Wie van julle het al teruggeval in sonde? Steek gou op die hande, ek wil sien. Ja, julle weet wat kom nou sies vir julle. So, die Heilige Gees roep ons ook op tot sondebelydenis. So, hierdie is 'n algemene vers in Johannes 16 vers 8, wat Jesus sê, as hy kom, dis die Heilige Gees, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Nou, maar dit is ook waar van ons in ons eie lewe as kinders van die Here, dat die Heilige Gees oortuig ons van sonde. En weet julle, sonde is nie 'n populêre boodskap vandag in die kerk nie, want weet, vir my om vir julle nou te sê, om vir julle en vir my te sê, is 'n sonde, dan is ons vinnig om te kos, maar ons moet mekaar nou nie oordeel nie, ons moet mekaar nou nie oordeel nie. Maar kom ek sê vir julle, hoekom is dit belangrik om oor hierdie onderwerp te praat? Want weet julle wat doen sonde? Sonde doen altyd een van twee goed, as dit nie beide doen nie. Dit verbreek my verhouding met die Here, en dit verbreek my verhouding met mense. En dis hoekom dit belangrik is dat ek nie moet sonde doen nie. En jy kan kyk, in elke plek waar jy onvrede het met mense, is sonde altyd by die wortel. Het julle dit al agtergekom? Elke plek waar ek onvrede met God het, is die wortel daarvan sonde. En dit kan wees dat jy op hierdie oomblik sukkel in jou geestelike groei, omdat jy 'n pad stap met sonde, weet so half en half, ek probeer die pad net reg stap, dat ek daarom nou nie, jy weet, moet begin wonder of ek verlore is, nie, jy weet, ek moet nou net, en partykeer, as ek die woord vry ons so na sonde, en dis hoekom ons vir mekaar moet sê, die Here, ek gaan nie vorder in my geestelike lewe, as ek bly vashou in my sondigheid, as ek bly vashou in my vlees, die dinge wat ek dink is vir my belangrik, en die goed wat ek nou voel, dis maar nou hoe ek is, ek is so gebore en so getoe, weet, moenie praat oor my sonde nie, jy het jou eie sonde, is dit nie so, dat ons het baie genade met mense, wat dieselfde sonde as ons het, maar jongens, jou sonde verskil van my sonde, nee, you're gonna burn, en hier is die ding wat ek moet kyk na my eie lewe, want dis wat die Heilige Gees in my lewe gaan doen. Die Heilige Gees gaan my oortuig van sonde, want God wil nie hê ek moet goed doen wat my verhouding met hom vertroebel, of goed doen wat my verhoudings met mense vertroebel nie. Nou, daar's drie tipe sondes in jou lewe, as jy reg hiervoor, drie tipe sondes wat ek en jy mee worstel. Die eerste ene is sonde wat ons doen in onkunde. Weet jy wat, wanneer jy tot bekering kom, dan is daar sonde in jou lewe wat jy nog nie weet jy doen nie, en die Here los jou eers, want jy moet eers 'n bietjie groei, en daar's eers ander goed wat jy moet nou eers ophou moord pleeg, jy moet nou eers ophou steel, jy moet nou eers ophou om, weet, die biere te slaan, en weet, en as jy nou dan is, dan kan jy nou begin werk met die vloekery, en die vuilpratery, en die skinnery, en
Dis 'n grapie, hoor, maar daar steek waarheid daarin. So, baie keer is daar sonde in my lewe wat onkundig is. Ek doen goed, dit doen skade aan my verhoudings met mense, dit doen skade aan my verhouding met die Here, maar ek weet nog nie dat dit sonde is nie. En vir dit gaan die Heilige Gees my nog oortuig. Die ding is dat jy gaan hier sit en jy gaan net nie weer daarvan nie, want jy is in onkunde daaroor. Maak dit sin. Nou die tweede ene is hardnekkige sonde. Dis sonde wat ek weet is verkeerd in my lewe. Die Heilige Gees het my reeds oortuig dis verkeerd. Maar dit is so moeilik om dit te stop. Het jy sulke sonde partykeer? Jy weet jy wil dit regtig nie doen nie, maar dit is hardnekkig. Ek kan onthou, ek het nie baie goed gebad as kind nie. Wat 'n storie om te vertel. En dan my ma met haar Q-tex remover, ek het verseem as ek rof man, ek het sommer gerol in die veld wat gebrand is, want ek en my vriende bolle gerol daar en dan mekaar daar gegryp. Dit was vet pret altyd. En dan moes my ma my altyd skoon maak. My ma was 'n wonderlike mens, regtig sy was. En dan was hierdie hardnekkige vyelheid. En dis baie keer sonde in ons lewe, is dat ons sukkel met hierdie ding en ons kry net nie oorwinning nie. En ons dis 'n loop en 'n val en 'n opstaan, 'n loop en 'n val en 'n opstaan. En dalk sukkel jy met iets soos dit in jou lewe. Wil ek net vanoggend sê, die Heilige Gees hou aan met jou en hou aan om jou te oortuig. En solank jy oortuig is dat dit verkeerd is, is dit goeie nuus, want dan beteken dit die Heilige Gees is nog besig om te werk in jou lewe. Die probleem is die derde een en dis moedswillige sonde. Sien, ons kom op 'n punt wat ons sê, ag, weet jy wat, nee, ek kan net nie meer minder omgee nie. Ek kan net nie meer omgee wat mense dink nie. Ek kan net nie meer omgee, weet en eintlik sal ek nie so sê nie, maar ek kan eintlik nie meer omgee wat die Here dink nie. Hierdie ding is nou my sonde en ek het nou getrou met hierdie sonde en dis nou maar wie ek is. En daai bedroef die Heilige Gees. Daai bedroef die Heilige Gees want hy die Heilige Gees kan my nie vorentoe vat nie. En dis hoekom ek hierdie drie punt julle noem dat jy kan bewus wees, want dit mag wees dat jy volgende sit en jy beleef nie vervulling met die Heilige Gees nie. Omdat jy vrede gemaak het met jou sonde. En ek en jy mag dit nie doen nie. Amen? Amen. Ok, in Johannes 5 vers 4, hier is 'n vers vir jou. Enigeen wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. Jy kan dit oorwin. Stamp die ou langs en sê, kan jou sonde oorwin. Jy kan jou sonde oorwin. En jy moet dit oorwin. Jy behoort dit te oorwin. As die Heilige Gees, hy wat in jou is, is sterker as hy wat in hierdie wêreld is. Luister, jy kan oorwinning kry oor sonde. Moenie dat die duivel jou enigiets anders vanoggend kom vertel nie. Jy kan oorwinning kry. Amen? Amen. Okay, so jy kan oorwinning kry. Wat wil die Gees sê moet ek doen? Die Gees wil hê ek moet dit bely. Is daar sonde in jou lewe? Bely dit vanoggend sê Here, ek erken hierdie ding is verkeerd voor U. Hierdie ding is nie reg nie. Hierdie ding wat ek besig is om te handhaaf is nie reg voor U nie. Bekeer daarvan om te sê Here, ek weet ek moet dit laat staan. Die Gees oortuig my. En dan laat dit staan. En dan weer dan moet dat daadwerklik 'n poging wees om te sê hierdie ding moet ophou. Hierdie ding kry end in my lewe. Ek gaan nie aangaan daarmee nie. En weet jy wat, al vat dit my 'n maand, al vat dit my 'n jaar, al vat dit my 6 jaar, maar ek en die Here gaan oorwinning kry oor hierdie ding. Neem 'n standpunt in. OK. In Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en te reinig van alle ongeregtigheid. Dis 'n belofte wat ons kry in die skrif. As ek en jy ons sondes voor die Here bring, hy sal dit vergewe. Hy maak ons nie. En weet julle wat wonderlik van die Here is dat daar kan ek oortree teenoor jou. Ek het jou daar kwaad gemaak en dalk op jou tone getrap. Mense sê ek vertrou jou nie meer nie, Johan. Maar weet julle die Here doen nie dit met ons nie. Wanneer ek en jy werklik na die Here toe kom en sê Here, ons wil weer probeer, hy gee ons altyd daai tweede kans wat ons nodig het en daarin moet ons vashou. So werk. Ag sê die woord hardhandig asseblief. Hardhandig. Werk hardhandig met jou sonde. Sê gou-gou weer hardhandig. Hardhandig. Nou ek wil dalk net een woord bysit want ek dink ons is baie keer onder die versoeking vir my, ek wil graag hardhandig werk met jou sonde. Maar ek wil saggies werk met my sonde. Moenie so hard op my wees nie. Ek sukkel met hierdie ding. Maar ek moet hardhandig werk met die sonde in my lewe. Ek moet vinnig wees om genade te wys vir ander mense, maar ek moet hardhandig werk met die sonde in my lewe. En dis wat die Heilige Gees vandag wil doen. OK, nommer volgende. Die volgende vraag waarop ek moet positief antwoord en wat ek moet ek regtig voor die Here gaan sit en sê Here, wat wil U in my lewe doen is watter vrug van die Gees moet ek nou ontwikkel? Nou, kom ek sê gou-gou. Nie almal het dieselfde gawes nie. Ons gaan nou net daaroor praat, maar almal moet al die vrug hê. Almal moet die hele vrug hê. Ons lees in Galasiërs 5 vers 22, die vrug van die Gees is
is liefde. Die vrug van die Gees is liefde. Nou, ek gaan nie nou in detail ingaan nie, want ek het nie genoeg tyd daaroor nie, maar as jy wil, kan jy die Bybelstudie boekie gaan aflaai by www.bybelstudie.co.za, hy sien jy daar maak ek nou advertensie breek, en dan kan jy die Bybelstudie oor vrug van die Gees gaan aflaai, en dit is 'n hele 10-week studie, dink ek, Rian, wat jy kan gaan doen, en dan maak jy 'n deeglike studie van wat die vrug van die Gees is. Nou, hier is die taak wat die Heilige Gees het. Die Heilige Gees wil vir my en vir jou meer en meer maak soos Jesus. So, as ek en jy vervulling van die Gees wil beleef, dan is dit een ding wat ek moet doen, is ek moet my lewe instel om meer en meer gelykvormig te word aan ons Here Jesus. Want dit is so, dis amper Johannes se woorde in Johannes 3 vers 30, ek moet minder word en Jesus moet meer word. En dit is die ding wat die Heilige Gees in my en jou lewe wil doen. Daar moet minder van my oorbly, daar moet al minder en al minder en al minder van Johan Delport oorbly, sodat wanneer mense met my in kontak kom, dat hulle werklik God se genade beleef. En dis wat die Heilige Gees in ons lewe wil doen. En as ek en jy hierdie ding klik, as ons hierdie ding verstaan, dan is dit maklik om 'n geesvervulde lewe te leef, want 'n geesvervulde lewe behels dat ek meer vrug van die Gees sal dra. Ek kan sien of jy geesvervuld leef deur die vrug wat jy dra. Dit is so maklik soos dit. Dit is so eenvoudig soos dit. Dit is nie eens moeilik om in te sien en te verstaan nie. Nou ok, bekering het ons mekaar gesê is net die begin. Die Gees wil my maak meer soos Jesus. En as ek daai ding klik, as ek daai ding verstaan, dan is ek op 'n goeie plek dat die Here in my lewe kan begin werk. Om te sê, Here, net, ok, ja, ons het gelees in Korinthe van al die goeie goeders wat hulle gedoen het, maar as ek nie die vrug dra nie, dan beteken al die goed niks nie. Want wat help het om kom by die Here en sê, Here, ek het in U naam duiwels uitgedryf, Here, ek het in U naam die siekes gesond gemaak, Here, ons het die dooies opgewek, maar ek het nie 'n verhouding nie, ek het nie self naby aan Jesus gelewe nie. So dis die vrug van die Gees. Maak 'n studie daarvan. Maak seker jy verstaan wat die vrug van die Gees is en maak seker jy weet in jou lewe waar die Heilige Gees besig is om te werk. Want as jy saam met die Heilige Gees werk, dis wanneer die Gees vervulling beleef. OK, so die vraag wat jy moet vra is, waar skiet ek kort vandag? Dis 'n maklike vraag. Nommer tweede laaste. Met watter gawes rus die Gees my toe? En hier is belangrik, en ek het om juist na vrug gemaak, want vrug kom voor gawes. En ek wil hê jy moet dit net weer hardop sê saam met my. Sê saam met my, vrug kom voor gawes op die telling van 3. 1, 2, 3. Vrug kom voor gawes. Sê dit weer. Vrug kom en jylle, jy kan self 'n studie maak van die hele Korinthe waar Paulus skryf vir die gemeente, jylle het in geen opsigte tekort aan geestelike gawes. Hy sê dit net so vir jylle het in geen opsigte tekort daaraan nie. Maar hulle is 'n vrot gemeente en ons gaan volgende jaar, ons gaan 'n hele studie doen net op die Heilige Gees vir 'n hele kwartaal lank. Ek kan nie wag om dit volgende jaar te doen nie, maar dis eers volgende jaar. So, maar daar sien ons net, Korinthe is 'n vrot gemeente. Hulle het al die gawes, maar hulle het geen vrug nie. En dis 'n hele raasbrief daai en daarvoor moet ek en jy versigtig wees dat ons nie die gawes najaag en die vrug nalaat nie. Die vrug kom eerste in ons lewe. 1 Korintiërs 14 vers 1 sê Paulus vir die gemeente, lê julle toe op die gawes van die Gees. Met ander woorde, ek behoort te weet wat my gawes is. En ek behoort dit na te jaag. Nou ongelukkig weet ons net van tale omtrent. Ons weet net van tale. En ons is bang vir tale. Wow, tale, net hier begin in tale praat nie. En dat ons die hele geestelike gawes afgeskryf. Maar ek moet vir julle sê, terwyl ek begin skryf het en ek werk deur die geestelike gawes, toe kan ek name van ons gemeente sit by die geestelike gawes. Van die 21 gawes, kon ek vir julle sê, daar's net 5 wat ons kan debatteerbaar, wat ons oor kan debatteer hier in die gemeente. Die res is alles hier. Alles is funksioneel. Alles word spontaan gebruik. En daar is ek opgewonde om te dink, ons is 'n gemeente waar die geestelike gawes spontaan en vrylik gebruik word. Jy weet, dis nie iets wat jy hoef neer te skryf om te sê, alright, almal wat die gawe van profesie het, staan op, julle kom staan hier. Nou gaan julle profeteer. Ras, nou is julle klaar, nou sit julle, almal wat genesing doen, kom staan julle op. Waar is die siekes nou? O, volgende is nou nie siekes nie, so julle kan nou weer gaan sê. Dit is nie hoe dit werk nie, dit gebeur spontaan, en dis hoe gemeente saamgevoeg is en saamwerk, en ek en jy moet streef daarna, ons moet weet wat die Here in ons lewe wil doen. Nou kyk, kom ek gee vir julle 'n eenvoudige definisie van geestelike gawes. Julle gaan dit moet neerskryf, of my bel na die tyd. 'N geestelike gawe is enige bonatuurlike vermoë wat die Gees aan 'n persoon gee om God se koninkryk uit te brei. Dis so eenvoudig soos dit. 'N geestelike gawe is enige bonatuurlike vermoë wat die Gees aan 'n persoon gee om
Godse koninkryk te help uitbrei. En dis hoekom jy nêrens een volledige lys in die Nuwe Testament lees van al die gawes nie. Om die waarde te sê, wanneer jy die gawes lees in die verskillende lyste, hulle is op verskillende tye geskryf, dan kom jy agter, dit lyk nie of hulle geweet het wat die volledige lys is nie. Hulle moes dit ook uitfigure soos hulle aangaan. O, wag, hier's 'n gawe wat nou so lyk. Alraight, hier's 'n gawe. Julle, daai ouens het daai gawe, die Here het hulle toegerus. Hoekom? Want dit gaan oor die koninkryk. Dit gaan nie oor my en jou nie. Hierdie is die belangrike ding. Gawes gaan nie oor my en jou nie. Dit gaan oor die koninkryk. OK. Miskien moet ek en jy dalk net vir jou sê, as jy hier sit vanoggend en jy's 'n kind van die Here, moet ek gaan kyk, wie van julle sê ek is werklik 'n kind van die Here, ek weet ek is lief vir die Here, steek op die hande. Want dan het jy gawe, jy het gawes, want jy het die Heilige Gees rus jou toe vir gawe. Vraag is of jy dit gebruik of nie, maar jy het geestelike gawes. Nou dit gesê, hoe weet ek wat dit is? Hoe weet ek wat dit is? En weet julle, ek het jare spandeer om toetse te doen, dan doen jy toetse en vul jy al die blokkies in, en dan kom maar nou een ding uit en sê, jou geestelike gawes is dit. Dan sê, wow, oké. Okay. Dit is my geestelike gawes, ek weet nog steeds nie hoe om dit te gebruik nie. Ek dink die fokus is verkeerd. Die fokus, as jy wil weet wat jou geestelike gawes is, moenie fokus op die geestelike gawes nie. Nêrens in die Bybel lees ons dat mense gefokus het op die geestelike gawes nie. Hulle het dit net gedoen. En dis die ding, ek en jy moenie fokus op die gawes nie, ek en jy moet fokus op diensbaarheid, want dis waar dit gaan gebeur. Dit help nie, ek koop vir jou besem en jy het geen intentie om dit te gebruik nie. Maar as jy hier opdaag om skoon te maak, gaan ek vir jou 'n besem gee. As iemand wil dit daarom vang. En net so met die Here ook, dat as ek lewe en sê, hoorie, maar ek wil die gawes hê. Ek weet nie, waar is die mans, want as jy jouself kry, dan loop jy in braais rond, dan koop jy een tool, jy het hom eers nodig nie, maar jy koop hom. Wie van julle doen dit? Is ek die enigste ene? As ek kyk, sê, oh, dit is so mooi ding hierdie, ek moet hom koop, ek moet hom hê. Nog geen naam in my box, ek hoop ek kan hom enig gebruik. En dis wat ons baie keer doen met die geestelike gawes. Ek hoop ek kan my gawe kry, kyk net hier, is my gawe, is hy mooi. Dis nie hoe dit werk nie. Dis hoe dit werk nie. As ek en jy geestelike gawes wil hê, dan moet ons op grondvlak betrokke raak, sodat die Here vir my dit kan gee, dat ek dit kan gebruik. En dit sien ons in die Bybel. Want hierdie geestelike gawes het alles spontaan na vore gekom, wanneer dit nodig was om dit te gebruik. Dis iets wat daarvan af, okay, hier is vir jou 10, gaan soek 'n plek om dit te gebruik. Nee, jy dag op vir werk, en dan gee die Heilige Gees dit vir jou. En daai is 'n belangrike ding wat ek en jy dalk moet verander. En weer eens, ek het nou ook gesê, geestelike gawes is nie daar om my en jou te laat goed lyk, my en jou te laat goed voel, my en jou te laat, weet, hoe kyk al my, julle weet mos op die smartie box is daai, het julle al gesien wat staan op die smartie box? What a lot I got. Julle al gesien? What a lot I got. Kyk net al my gawes, what a lot. Nee, dit is nie so nie. 1 Korintiërs 14 vers 26 sê, die gawes moet die gemeente opbou. Die gawe moet die gemeente opbou. Dis eintlik die taak van die geestelike gawes. Alright, maar daar, watch this space, ons gaan 'n hele boekie doen oor die Heilige Gees, is julle reg daarvoor? Ok, laaste ene. Die Heilige Gees roep my op tot 'n geestelike stryd. Die Heilige Gees roep my op tot oorlog. Die Heilige Gees roep my op om my geestelike wapenrusting aan te trek en deel te wees van hierdie oorlog. In Efesiërs 6 vers 11 lees ons, trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee. Nou dit is 'n samewerking tussen my, jou en die Heilige Gees. En dan gaan dit verder in vers 12, staan daar, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag, teen elke gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in hierdie lig. Dis nie 'n stryd wat ek en jy kaal hande kan aanpak nie. Dis nie 'n stryd wat ek en jy kan self wen nie. Dis iets wat ek sommer net opdaag en sê, duiwel, waar is jy? Kom ons praat hierdie dinge uit nie. Nee. Dis iets wat ek gestruktureerd saam met die liggaam van Christus moet doen en waarvoor die Heilige Gees my oproep en my uitdaag om deel te wees van die stryd. Nou, ek dink min Christene verstaan dat elke Christen behoort in hierdie stryd te wees. Hierdie is ook jou stryd. Elke keer wanneer jy moet nee sê vir sonde in jou lewe, is dit jou stryd. Elke keer wanneer mense jou beledig, of jou inkrimineer, of wat hulle ook al in jou doen, dan is dit jou stryd. En ek en jy moet opstaan, en ons moet Jesus uitleef daar. En ek dink die groot uitdaging wat ons vandag het, en julle, ek bedoel dit met liefde, en ek weet nie hoe om dit so sag as moontlik te sê dat dit hard oorkom nie, maar is die ding, ons lewe in 'n kliënt-georiënteerde samelewing. En die oomblik as ek betaal vir 'n ding, dan is ek 'n kliënt, dan is ek 'n verbruiker. Is dit nie so nie? So ons is kliënte en ek sê nie ons is so nie en ek waardeer julle mooi gesindheid, maar die oomblik as ek geld in die kollektemandjie gegooi, dan is ek mos nou 'n kliënt. Dan moet alles daarom hier reg loop, hoor? Stem julle saam? Alles moet hier reg loop. Ek moet betaal daarom nou vir hierdie show, nê? En
Weet, as jy wil hê, ek moet volgende week weer betaal vir die show, dan moet hierdie show daarom goed loop, hoor. En ek sê dit spottenderwys, maar dis 'n groot uitdaging van ons tyd, is dat ons lewe as Christene, as kerkkliënte, en eintlik is ons nie kliënte nie, ons is soldate. En 'n soldaat kyk anders na goed as 'n kliënt daarna. Wie van julle het al in 'n restaurant gaan koffie drink, of water drink, jy vra glas water, en dan sy glas nie skoon nie. Beïnvloed die tip van die waiter. Shame, is nie ons skuld nie. En maar dit is baie keer hoe ons is kliënte, nê. Maar ek en jy moet verstaan, ons is soldate. En ek wil hê vanoggend moet jy half en half van jou in jou gedagtes dink, sit nou jou wat wat noem hulle die goed wat jy so op jou gesig sit? Jou camouflage, ek weet nie wat is dit in Afrikaans nie. Maar sit jou stal wiki op en ons gaan oorlog voer. Maar dis wat vir die Here ons roep. Maar ons het 'n hele reeks daaroor ook gedoen en jy kan dit ook gaan aflaai. En dis ook 'n studie wat ek en jy moet maak. Maar ek wil hê ons moet 'n kop swaai maak, want sien, as ek 'n kliënt is van hierdie kerk, gaan ek nie geesvervuldheid beleef nie. As ek myself sien as 'n kliënt en alles moet mooi regloop en ek kom hier, ek moet nou betaal vir die show, gaan ek nie geesvervuldheid beleef nie. Maar as ek myself sien as 'n soldaat in die koninkryk van die Here, dan kan die Heilige Gees met my werk. Hoor wat sê Paulus in 2 Timoteus 2 vers 4, hy sê, 'n soldaat in aktiewe diens, en dis wat ek jou uitdaag na, is om in aktiewe diens te wees, wat sy bevelvoeder wil tevrede stel, dis die Here Jesus, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie, my oë is nie ingestel op die gewone dinge nie, my oë is ingestel op God se visie, op God se missie, en op wat hy vir my doen, en dis hoe die Heilige Gees dan die beste in my kan kry. Die Gees roep vanoggend vir my en jou, hy roep my en jou tot gehoorsaam. Hy roep vir my en jou om deel te wees van hierdie aktiewe diens, hierdie oorlog waarin ons gewikkel is. En ek en jy moet verstaan dat, luister, die mense by jou werk, die mense waar jy beweeg, die mense by jou skool, waar jy ook al is, dis nie jou vyand nie. Al tree hulle so op. Ek en jy is in 'n geestelike stryd gewikkel. En hierdie geestelike stryd is eintlik so, dat die vyand wil net hê, ek en jy moet ons monde hou, en nie mense vertel van Jesus nie. En ons moet nie Jesus uitleef nie. En solank hy ons aandag op allerhande plekke, fronte kan besig hou, is hy tevrede, want ons bly stil oor Jesus. En dis wat ek en jy moet verstaan, dis waar ons stryd is. Nou kan, ek wil afsluit. Volgende wil ek hierdie vraag vra, wil jy geesvervulde lewe leef? Wil jy vanoggend 'n geesvervulde lewe leef? En ek wil dit net weer opsom, en ek gaan jou kans gee vir gebed, maar As jy volgende sit en sê, maar ek wil ook 'n geesvervulde lewe leef, dan wil ek dit vir jou eenvoudig maak. Jy moet vanoggend ja sê vir die Heilige Gees. Jy moet ja sê vir die werking van die Heilige Gees, want as ek en jy ja sê vir die werking van die Heilige Gees, dan gaan ons vervulling beleef. Dis die enigste ding wat maak dat ons nie vervulling beleef nie. Is ek weerstaan die werking van die Heilige Gees, of ek bedroef die Heilige Gees. En al twee daai goed is in my beheer. Ek kan dit nou ophou, ek kan nou stop en sê, Here, ek het te veel u werking teëgestaan. Ek het te veel u gees bedroef. Dinge verander nou. Ek wil jou kans gee vir gebed. Sluit jou oop net daar waar jy is. En ek wil jou lei in gebed. Dalk as jy vanoggend hier sit en jy weet nie of jy weer gebore is nie, dan is dit dalk die plek waar jy moet begin deur om vir die Here te sê, Here, ek is verlore. En bid dit in jou hart, daar waar jy nou sit. Here, ek is verlore. Ek is verlore in myself, ek is verlore in my sonde. Ek het 'n verlosser nodig. Ek kom bely dit, ek kom erken dit en ek kan sien dat dit wat Jesus Christus aan die kruis gedoen het vir my is genoeg. Ek kom vra vandag, kom in my lewe. Dalk sit jy vanoggend hierso en die tweede punt is van toepassing op jou. Daar's hardnekkige, hardkoppige sonde in jou lewe. Dalk sonde wat jy mee al getrou het en besluit het, weet jy wat, dis maar wie ek is. Ek wil vanoggend weer kom uitdaag om te sê, Here, help my om te breek met hierdie sonde, want dis wat die Heilige Gees jou na lei. Die Heilige Gees lei jou vanoggend om te sê, ek wil hê jy moet breek met daai sonde. Dalk sukkel jy met die vrug van die Gees in jou lewe, en jy weet daar spesifieke 1 of 2 of 3 wat jy moet verander. Maak 'n studie daarvan, kom vanoggend en sê, Here, ek wil hê dat die Gees vrye teel sê in my lewe. Bid dit nou daar waar jy sit en sê, Here, laat die vrug van die Gees uitkom. En dan gawes. Maar is dit die volgende ding wat jy weet die Here roep jou om diensbaar te word. Jy weet die Here roep jou om te kom werk, maar jy is so besig by die werk. Jy is so besig met al die dinge wat jy doen,
dat jy kan nie jou roeping vir die Here uitleef nie. En dis 'n groot rede hoekom baie gelowiges nie vervulling met die Heilige Gees leef nie. Wie jou volgende kans gee om te sê, Here, hier is ek. Ek bely dit dat ek te besig is en ek kom nie by u werk uit nie. Maar ek wil kom aanmeld vir oggend, sodat ek my gawes kan gebruik in die koninkryk. En dan laastens die stryd. Vir oggend dalk vir die Here sê, Here, ek meld aan vir die stryd. Ek meld aan vir die stryd. Kom ons bid saam, Vader, U sien ons harte, U sien elke deel van ons lewe. En Here, wanneer ek dink aan 'n Bybelvers, Paulus vir Timoteus sê in 2 Timoteus 1 vers 7, die gees wat God ons gee, maak ons nie lafhartig nie, maar het vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Here, dan kom vra ek dat U vir ons sal kom leer om in U krag te leef. Here, dat ons nie in ons eie krag sal doen nie. Kom vul ons vanoggend met die gees. Kom vul ons het so 'n honger, Here, dat U gees moet beheer neem. Here, ons wil nie dronk word van wyn nie, ons wil gevul wees met U gees. Nou wil vir jou ook vanoggend 'n kans gee, dalk is dit jou gebed ook. Dan wil ek jou 'n kans gee om te staan, te sê, Here, kom vul my vanoggend opnuut met U gees. Ek wil gehoorsaam wees aan U. As jy vanoggend dit wil bid saam met my, staan op net daar waar jy is. Dis 'n eenvoudige gebed. En sê, Vader, kom vul my met die Heilige Gees. Kom vul my met die Heilige Gees. Al wat jy vanoggend hoef te bid, Vader, kom vul my met die Gees. Ag Here, hier staan ons hier voor U. Ons verdien niks nie. Ons is, Here, uitgelewer in die genade en dis vir ons reg en dis vir ons goed. Dankie daarvoor. Here, kom vul ons as gemeente opnuut met die Gees. Dat U kragtige werking gevoel kan word in ons gemeenskap, by ons huis, by ons werk, by ons skool, in ons buurt. Ons bid dit in Jesus naam. Die kinders van die Here sê Amen. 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 Kom ons staan. Kom ons staan almal saam. Bring ons lof in die Here. Dankie Kenny.